As jy wil blaai in die Bybel, kan jy blaai na Esegiël toe. Ons gaan net nou lees uit Esegiël 3 uit. Ek hoor hierdie ding blaas so 'n bietjie. Ek hoor julle hom ook blaas. Moet ek hom wegvat? Kan julle nog hoor? Die tema van oggend is op die muur of oor die muur. Nou ek wil eerlik vir julle sê, ek kan nie hierdie ding sê nie, maar die Here het op my hart gelê, so dis hoekom ek dit vir julle bring. So ek het eers probeer weghou en toe sê die Here, dis wat ek vir jou gee vir Sondag. So ek wil vir julle vra, is daar van julle wat dalk al deel was iewers van gewapende magte, van of jy was in die weermag gewees, of jy was in die sekuriteitsdiens gewees, of jy was selfs deel van die buurtwag of wat ook al. Want jy weet, as ons dit kan verstaan, dan verstaan ons beter hierdie gedeelte van vanoggend. Die ouer manne hier tussen ons wat dalk nog in die weermag was, sal weet, daar's twee soorte wagdiens wat jy in die weermag doen. Die een soort wagdiens staan jy op 'n plek in 'n hokkie en jy kyk as die hekke oop en toe gaan. Die ander loop jy oral op die terrein, maar jy het 'n ketty by jou. Dis gevaarlik. Dan is daar nog 'n ding in die weermag. Onthou, daar is 'n tyd wat jy in die veld was en wat jy in 'n tydelike basis was en dan moes jy wag staan. Daar het jy nie rondgeloop nie. Jy het nie 'n selfoon liggie nie. Jy hoes of proes of nies of niks in jou binne. Jy word so deel van die omgewing dat jy lyk soos 'n boom of 'n bos. En jy beweeg nie. Want as jy beweeg, haal die vyand jou uit en dan haal hulle jou maters ook uit. Dit is 'n ander soort wagdiens, dis die sekuriteitswagte wat of saam met die voertuie wat die geld vervoer gaan of wat bewaak as die geld ingelaai word of uitgelaai word of wat by hierdie hokkie staan en dan kom jy verby en dan kom neem hulle jou identiteitskaartjie of rybewys of wat ook al en is alles op kamera. En dan is daar die buurtwag wat jy ry en partykeer met ligte en met radio's en maar die doel van elkeen van hierdie wagte is om te observeer. Is om die buffer te wees tussen hulle wat wil aanval en hulle wat aangeval wil word, gaan word. Nie wil word nie. En dis waaroor die Here vanoggend met ons praat. As ek 'n wag in God se weermag is, dan is ek paraat. Dan kan ek hoor en sien. Ek is toegerus. Ek is vlamskerp. En dan maak ek alarm wanneer dit nodig is. Lees saam met my Esegiël 3 van vers 1 tot 4. Daarna het God vir my gesê: Mensekind, eet op wat jy vind. Eet hierdie rol op en gaan spreek met die huis van Israel. Toe het ek my mond oopgemaak en hy het my die rol laat eet en vir my gesê: Mensekind, laat jou buik eet en vul jou ingewande met hierdie rol wat ek vir jou gee. En ek het dit geëet en dit was in my mond so soet, soos honing so soet. En hy het vir my gesê, mensekind, kom, gaan na die huis van Israel en spreek hulle aan met my woorde. Kom, ons lees 'n bietjie verder, hier by vers 16 tot 19. En aan die einde van 7 dae het die woord van die Here tot my gekom en gesê: Mensekind, ek het jou as wag vir die huis van Israel aangestel. As jy 'n woord uit my mond hoor, moet jy hulle van my waarsku. En as ek aan die goddelose sê, jy sal sekerlik sterwe en jy waarsku hom nie en spreek nie om die goddelose vir sy goddeloosheid weg te waarsku en om sy lewe te behou nie, dan sal hy die goddelose deur sy ongeregtigheid sterwe, maar sy bloed sal ek vir jou hand eis. Maar as jy die goddelose waarsku en hy hom nie van sy goddeloosheid en van sy goddelike se weg bekeer nie, dan sal hy deur sy ongeregtigheid sterwe, maar jy het jou siel gered. Kom ons lees dit weer vers 17. Mensekind, ek het jou as wag vir die huis van Israel aangestel. En as jy 'n woord uit my mond hoor, moet jy hulle van my kant af waarsku. Kom ons kyk vandag na drie dinge. Eet, staan wag
en actie. Ek glo dis van die dinge wat die Here vandag vir ons wil sê. In die eerste plek eer die boekrol. Jy gesien hierdie interessante ding wat die Here doen, hè? Voordat hy sy profeet uitstuur, doen hy hierdie baie interessante ding. Hy sê, kom eet. Nou, in daai tyd het die Bybel nie gelyk soos 'n boek wat ons vandag het nie. Hulle het so 'n boekrol gehad, ons weet ons almal, en rol hom so op. En beteken is dit groot, as jy nou vandag nog in die sinagoges ingaan, dis groot. En die Here sê vir hom, eet. Wonder wat sê jy doen, as die Here vir jou die Bybel gee, en hy sê vir jou, eet. En dan sê hy het geëet, onthou dit was in 'n visioen, en in sy mond was het soet soos honing. Die woord van God is so soet soos honing. En die betekenis hiervan is, ek en jy moet vol word, kom ons sê, eers vol word van Godse woord, voordat hy ons kan stuur. Anders praat ons soos eie woorde, of dalk woorde van die ander kant af. En ek het jy moet gereeld die Bybel eet en drink, sodat dit deel word van ons systeem. Net dan kan Heilige Gees regtig deur ons vloei en vir ons sy woorde kom vertel. Ek dink ek het al met julle gedeel, jare terug, een oggend vroeg, het was gelukkig nog donker, en was alleen in die sitkamer gewees, heen en weer geloop en gebid, en toe sê die Heer vir my, maak jou mond oop. Gelukkig was daar niemand, maak maar my mond oop. En toe sê die Heer 'n boek in my mond, en hy sê vir my, eet. En ek glo dit was 'n lewensveranderende ervaring. Ek onthou nog, ek het so gemaak, jy weet, so mens maak, as jy het lag eet, het jou tong raak jou lippe. En dit was soet. En ek onthou op 'n keer, toe ek en Etienne teruggekom het van Australië af, toe ons op die lughawe was op pad terug is Suid-Afrika toe, toe sê die Here vir my, ek gaan op 'n dag jou mond oopmaak, en ek sal my woorde in jou mond lê, en bonatuurlik sê net spreek wat ek vir jou sê. Dit was vir my vreemd, ek het gedink, maar dit is soos die Here met Etienne werk, of met wie werk, jy weet, maar as die Here het gesê, dan doen hy dit. So ek wil vir jou vra, as die Here vanoggend vir jou hierdie dinge sê, hoe word jy vol van sy woord? Hoe eet jy gereeld sy woord? Nie net Bybel lees nie, dis waarvan ek praat nie. Ons weet, ouens het dwars deur die eeue boeke gevat en Bybel gelees, en dit was mors dood. Al was die bedoeling hoe goed. Ek glo God wil hê dat ek en jy biddend moet lees. Wanneer ek sy woord is kosbaar. Dis nie die boek wat heilig is, maar wat binne in hy boek is, is heilig. En wanneer ons die boek oopmaak, sy woord, is dit 'n lewende en kragtige en tweesnydende swaard woord, wat ons vanoggend ook gehoor het. En ek moet biddend lees, sodat ek, wanneer ek lees, sy stem sal hoor, dat God openbaringskennis aan my so op. As ek net die woorde lees, het ek die eerste fase gedoen, wat belangrik is, en dis goed. Maar het moet word openbaringskennis, ek moet regtig hoor, wat sê God vir my, want sy woord is vars, en nie soos manna elke dag. En dis belangrik, dat ek hier nie maar net die Bybel vat, en oopval en lees, weet jy, hy val altyd naast my op dieselfde plek oop. Dis nie verkeerd nie, hoor, asseblief, die Heer werk ook so. Maar ek glo, soos wat die mense boek lees, moet ons die woord van God systematies lees. Begin by hoofstuk en lees deur tot by hoofstuk. En kyk wat sê die Here, en kyk wat is konteks. Baie keer gryp 'n ou 'n teksvers hier of 'n woord hier, jy pas hom toe, en is heeltemal buite konteks. Dis nie soos God bedoel het nie. Ek moet gaan kyk wat is die skildery van hierdie woord. Ek moet gaan kyk, waar is hierdie teksvers, waar is hierdie woord, in watter hoofstuk en in watter boek. Want selfs Genesis wat geskiedenis is, is nie dieselfde as Spreuke wat wysheid is, is nie dieselfde as Openbaring wat apokaliptiek is nie. Die boeke van God se woord is verskillend, en ek en jy moet verstaan hoe dit werk, en waar ons besig is om te lees. En daarom moet ons sy woord bestudeer, te deel maak van ons. En as die Here dan vir my woord gee, gaan lees wat rondom in hy hoofstuk staan, gaan lees wat staan in die res van daardie boek, en kyk daarna, omdat die woord ons nou klaar in jou is,
in die context van die skrif. Baie mense sê, maar hierdie woord is, hierdie skrif praat teen mekaar. Nee, gaan lees die skrif. Die skrif praat nie teen mekaar nie. Al lyk dit baie keer so. As hy op een plek sê, antwoord die dwaasheid, as hy sotheid nie, ander keer sê, antwoord die dwaasheid, as hy sotheid, het hy twee verskillende bedoelings oor dieselfde woord. Gaan kyk wat God se woord sê. Die belangrike is, dat ek en jy God se woord so lees, dat jy net lees en neersit, dan gaan werk ek of gaan slaap ek nie. Maar dat sy woord deel is van my, en dat ek sy woord oordink. Gister is ook een plek, en dan kom sulke gedagtes hier in die dwarsteen, en ek staan net op, en ek quoteer net skrif, en weg is die ander gedagte, want God se woord is krachtig, ek en jy moet het gebruik. Hoor, Psalm 1, al hierdie goed het jy al gehoor, my gebed is dat God vandag, wanneer ons dit hoor, op niets sal stir in ons gees, dat ons in een nieuwe, vars verhouding met hom sal leef. Psalm 1, welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die godelose, nie staan op die weg van die sondaars nie, nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy behaag, dit is vir hom lekker, sy behaag is in die wet van die Here. Hy oordink sy wet dag en nacht. Nou in ons Nieuwe Testamentse vertaling sal het wees die woord van die Here, want hy het sy wet op ons harte geskryf. Sy behaag is in die wet van die Here. Ach Here, doen dit in ons harte, dat dit ons behaag sal wees in die woord, en dat ons het sal oordink, dag en nacht. Nie net maar die Bybel sal toemaak, maar het sal oordink, het sal mediteer. En dan sal hy wees as 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd, waarvan die blare nie verwelkie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit, want God se woord is lewend en kragtig binne in hom. Jy sien, ek wil vir jou vra, is dit so met jou lewe? Wanneer jy besig is met sy woord, oordink jy, partykeer net stilhou, in plaas van 'n hoofstuk te lees, dalk weer die versie, en weer die versie sê, Here, wat sê jy vir my hier? En dat jy oordink en te mediteer, nie soos die oorste ouens sê, maar mediteer op die woord. Sê, Here, praat met my. Van daardie woord, word 'n krag binne in jou en my. Wat kragtig is, is enig iets wat in hierdie, op hierdie wêreld is. 2 Timoteus 3, vers 14 tot 17, middels amper dit wat jy vanoggend aangehaal het. 2 Timoteus 3, vers 14, maar bly in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het. En dat jy van kleins af die heilige skrifte ken, ons bid het vir die kinders op toe, dat hulle van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou wys kan maak, tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif is deur God ingegee, is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing. Kom, lees het weer. Die hele skrif is deur God ingegee, is nuttig tot lering, weerlegging, regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sadiek, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toe. Hoor jy die doel van die skrif? Die doel van die skrif is, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Dis wat die woord doen. Sien, wanneer die woord van God so in my en jou leef, dan kan die Heilige Gees jou in enige situasie inneem, en net die woord wakker maak, want dis wat Jesus sê, wat die Heilige Gees kom doen, hy sal ons herinner aan die dinge wat Jesus gesê, en net kom wakker maak, en daar is geen situasie, waarin ons sonder woorde sal wees nie, daar is geen situasie, wat te erg of te groot kan wees nie, want Heilige Gees kom bo oor jou en my, en binnen in my, jou en my, en hy kom help ons, en hy dra vir ons in hierdie situasie, en kom geef ons goddelike wysheid, iets wat ons nie uit onsself uit kon gehad het nie. Dis wat die woord van God in jou en my wil kom doen. Ons het toe hierdie week daai DVD gekyk van Hammie, die sendeling, by ons groep, daar by Janielle, en dit was kosbaar, is kosbaar om te kyk hoe hulle op Godse woord, terwyl hulle in die Himalayas uitreik, op Godse woord net fokus, en in gebedsafhanklik, en hoor hulle die stem van die Here hoor, en doen, en Godse krag beleef. Maar wat vir my interessant is, is Hamie se vrou was destyds in Irak, daar waar die Saddam Hussein die Koerde so vervolg het, ek was op 'n stadium daar gestaan, in die bomgate,
wat hy die mense se huise verwoes het en die mense doodgemaak het. En die Koerde is 'n onbereikte volksgebied, maar baie het die Here gedien. En toe Saddam Hussein hulle gebombardeer het, het hy ook met gifgasse ingekom, met chemiese oorlog. En sy vrou was daar, sy het sendingwerk gedoen. Sy het van haar gifgasse ingeas, sy was amper dood. Hulle het hom daar gejaag oor die grens. En haar net by hospitaal uitgekry, sy wil, die mense het net gebid en sy bly leef. Maar die gifgasse het groeisels dwars deur haar ingewande veroorsaak. En hulle kon nie sny nie, want hulle was bang as hulle sny, sal dit wat binne in die groeisels het, haar gifgas, sal haar doodmaak. En vir 15 jaar het sy met hierdie intense pyn en siek wees geleef. Maar God het haar gedra, so in die holte van sy hand gehou. Kragtige getuienisse deur haar lewe. En toe na 15 jaar, toe bring die Here iemand medies oor hulle pad. En die persoon begin haar behandel, maar hy het 'n unieke metodiek daarby. Hy het die woord van God op haar ingewande neergesit. En dag en nag is daar Bybel oor haar gelees, oor haar ingewande. Ek hoef niks verder vir jou te sê. Sy is totaal nou genees. Ook daarna operasies vir die groeisels verwyder, sy is genees. Asseblief, ek sê nie dis wat ons moet doen met elke siekte nie. Al wat ek probeer sê is, die woord van God is kragtig. Amen. Ons moet nooit die krag van God se woord onderskat nie. En ek bid so, dat die Here in ons harte 'n dieper honger vir die Bybel sal in ons inbring as wat ooit van tevore was. Nie so dat ek kan voel my ek het nou my kant gebring, ek het die Bybel gelees nie. Nou kan ek maar gaan slaap nie. Nee, omdat ek honger het om dieper met hom toe, soos 'n hert smag na waterstrome, smag my siel na u, o Heer, openbaar u woord. Ek bid dat jy lief sal wees vir die woord. Ek bid dat die woord 'n prioriteit elke dag van jou lewe sal wees. Dat jy die Bybel sal lees en bestudeer en mediteer oor wat God in sy woord sê. Mag 1 Korintiërs 2 vers 9 en 10 regtig waar wees. As ek het leef, wil ek kom spreek oor jou lewe, wil ek het kom inbid in jou lewe. Soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en die hart van 'n mens nie opgekom het nie. Wat God voorberei het vir die wat hom lief het. Maar God het dit aan ons deur sy gees geopenbaar, want die gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. En dis my gebed vir jou, dat jy so in God se teenwoordigheid sal wees, dat die gees die dinge van die woord in jou sal openbaar. Dis die tyd waarin ons leef, dat God die geheimenisse van die ewigheid vir ons wil kom oopbreek. En ek en jy daarin sal leef, en dat ons sal dra, maar nooit vir onsself sal hou nie, maar ook sal gaan uitdeel oral waar ons gaan. Ek bid dat jy hierdie ervaring met God sal hê, dat jy sy stem so helder sal hoor uit sy woord. Ek bid dat mense by jou sal kom sit, nie eers weet hoekom hulle daar sit nie. Dat hulle by jou sal kom sit, omdat jy so vol is van God se liefde, van God se woord en van God se gees. Dis waarvoor ons gemaak is, mense. Dis is ons om verheerlik. Maar stop nie by eet nie. Hier staan ook, staan wag. Ons teks van vanoggend, Jesaja 3 vers 17. Mensekind, en dis nie net vir die profete nie. Want as ons een versie uithaal en sê dis net vir daai ouens, wat van die ander versies? Kom is die ander aan jou nie. Kom ons luister na God se woord. Mensekind, ek het jou as wag vir die huis van Israel aangestel. Wat doen 'n wag? En as jy 'n woord uit my mond hoor, moet jy hulle van my kant af gaan waarsku. Gaan weer lees. Alles dit al wat ons vandag hier wegvat. Mensekind, ek het jou as wag oor die huis van Israel aangestel. En as jy 'n woord uit my mond hoor, moet jy hulle gaan waarsku. Hierdie woord wag is die Hebreëse woord tsapa. En dit beteken om vorentoe te leun, om in te kyk soos 'n wag in die nag in, om verwagting te hê dat jy iets gaan sien. Verstaan jy? Dis nie maar net wag staan nie. Dis regtig afhanklik, dis om te kyk, om te luister wat sê God, om na die stem te luister.
van die Here te luister, want ek kan nie sy wag op hierdie aarde wees as ek nie sy stem kan hoor nie. En waarsky is Zahar, en dit beteken waarsky, of adviseer, of raad gee, of verlig, of leer. Dit is die goed wat ons moet doen. Wag, jy moet waarsky. Ach, en ek weet die Here praat op verskillende maniere met ons, party mense, hoor sy stem, daar in jou binnenkamer, daar waar jy in sy heerlikheid en sy teenwoordigheid is, ander hoor sy stem in die nacht, en ander hoor as hulle bestuur, en betek keer sit jy in een gesprek, en as die ou nog praat, dan hoor jy, maar die Here sê eintlik dit, maak jy saak hoe en waar jy hoor nie, ons moet op alle plekke, moet ons hoor, ons moet oop ore deur die lewe gaan, en wag moet observeer, en wag moet gereed wees teen die vijand, 1 Petrus 5 vers 8 en 9, wees nuchter, wees waaksam, want hy julle teenstand die duivel, loop rond, soos 'n brullende leeu, hy soek wie hy kan verslind, hom moet julle teenstaan, wag, hoor jy dit, dis wie ons is, ons staan die vijand tee, en hy het geen mag oor jou lewe nie, as so baie jong mense wat moet gewaarsku word, kleinkindertjies, gaan kyk na die kleinkinderse programme, al die okkulte en al die goede, ons moet waarsku, en ons moet afsit, jong mense, games, dit vat ons jong mense se lewens op, maar wat is in die games? Skop, skiet, doodslaan, vloek, en die magte en kragte, nee, waarsku ons hulle teen verkeerde invloede, want as ons nie doen nie, dan barst die vijand oor hy muur, en hy kom nie om in besit, dit wat God oor hy jong mense se lewe gespreek het, wagte, hoor die stem van die Here, ken sy stem. Verlede week bedien ek oor 'n heel ander ding in Powerhouse, en daai nacht toe maak die Here my wakker. Ek het my verskriklike droom. En jy weet, dis nie altyd makkelijk om soos vandag harde woord af te lever nie. En die Here sê vir my, in hy droom wys hy vir my drie goed, hy wys my, ek gaan maar net so spinnerak praat, hy wys my bordel, hy wys my man in 'n badkamer, en hy wys my addiction. En ek moet oor al drie daai goed, moet ek gaan praat, en God se vryspraak bring, gaan waarsku, of mense daarvan hou of nie. Ek wil vir jou vra, as die Here praat, sal jy verkondig. Jy weet, want as hy sekere goed sê, dan neem ons aanstoot. As hy sekere goed sê, dan sê hy, my Bybel sê anders. Ek verstaan dit anders. Dis nie om te veg of te argumenteer nie. Is jy bereid om te sê, so spreek die Here? Is jy bereid om te sê, daar staan het in die woord? Toe ek uit 'n baie traditionele agtergrond losgekom het, dat die Gees van God my bekragtig het, en ek losgekom het, sonder dat ek eers geweet het wat besig om te gebeur. Toe ek daar deur is, toe sê ek vir die Here, Here, ek sal nooit, ooit weer sê wat mense wil hoor nie. I will be a God pleaser, not a people pleaser. En so makkelijk is ons bang, oeh, wat sal sy sê as ek het sê? Oeh, wat gaan hy doen? Gaan ek nog gewild wees? Gaan ek nog welkom? Mense, dit gaan om die koning van die konings te verheerlik. Dit gaan oor sy woord. Dit gaan oor sy gees. Dit gaan oor die feit dat ek en jy wag is. As jy jou vannacht kom haal, het jy jou wagdiens reg uitgeleef. Dis waar het gaan.